Hi baie, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltgroes en ons is hierdie week les 5 besig om te kyk na uiters se hitte. En ons les vir vandag vir Maandag 25 Julie is weer barstige Israel. Hierdie week se vers vind ons in Jesaja 53 vers 10, nuwe lewende vertaling. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat ly. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou. Jesaja 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Ek lees weer. Maar dit was die Here se wil om hom te vermorsel en te laat lê. Al het die Here sy lewe 'n skildoffer gemaak, sal hy 'n groot nageslag kry en nog lank lewe. Die Here se plan sal as volg van hom ontvou is uit 53 vers 10, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens hierdie geleentheid het om saam hierdie lesie te kyk. Mag u Gees ons bloot tot ons harte spreek en ons na u toe kom in Jesus naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u 'n kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ek wil u net weer uh onder u aandag bring. Ehm um, ons uh uh ehm um, set nou elke oggend 6:00 hier, hierdie uh bespreking van die les op ons is is L-blad. Ons gewone Facebook blad, Sabaskoles blad hum kan net 5000 mense vat. Ek kry gereeld uitnodigings waar mense vriende wil wees, maar ons kan nie meer as 5000 nie. So ons plaas dit oor na 'n ehm ehm hierdie ander blad ook, sien die skakel vir u hiersonder, sodat u ehm um, daartoe kan gaan druk asseblief die like knoppie van hierdie blad en die follow knoppie sodat u ook in kennis gestel kan word wanneer ons ehm um, hierdie programme opsit. Kom ons gaan na vandag se les toe. Maandag 25 Julie, weer barstige Israel. Laat nou, ons kyk vandag na Hosea. Nou Hosea, hierdie profeet, sy omstandighede was nogal buitengewoon gewees. Sy vrou Gommer het hom verlaat en hulle huis verlaat en sy swanger geword by 'n ander man. En toe sê die Here vir Hosea om haar terug te neem en vir haar lief te wees. En hierdie was 'n dramatisering van wat tussen God en Israel gebeur het israël het God verlaat en hulle het geestelik gesproke egte breuk gepleeg deur ander gode aan te haal. Nietemin het Heer die Here hulle steeds lief en wil graag sy liefde aan hulle bewys. Maar kyk net na die metodes wat God hiervoor inspann. Hosea 2 vers 1 tot 12 lees ons: Twis met julle moeder, twis, want sy is nie my vrou nie en ek is nie haar man nie en laat sy haar roerery van haar aangesig verwyder en haar owwerspel van haar borste afweg anders sal ek haar naak uittrek en haar neersit soos op die dag van haar geboorte en haar maak soos 'n woestyn ja haar stel soos 'n dorre land en haar van dors laat sterwe en ek sal my oor haar kinders nie ontferm nie want hulle is kinders uit hoerery gebore want hulle moeder het in onteg gelewe sy was met hulle sy wat met hulle swanger was het skandalike dinge gedoen want sy het gesê ek wil my minnaars agternaaloop wat vir my brood en water, my wol, my vlas, my olie en my drank gee daarom kyk ek sal jou weg met dorings toemaak en om haar 'n muur bou so dat sy haar paai nie sal vind nie en sy sal haar minnares agternaaloop skus en sy sal haar minnaars agternaaloop maar hulle nie inhaal nie en sy sal hulle soek maar nie vind nie dan sal sy sê ek wil heen gaan en terugkeer na my vorige man Wat toe het ek dit beter gehad as nou. Ja, sy het nie herken dat ek aan haar die koring en die mos en die oorie gegee het nie, ook silver vir haar vermenigvuldigheid en goud wat hulle vir bal gebruik het. Daarom sal ek my koring terugneem in die oestyd en my mos op die bepaalde tyd en wegneem my wol en my vlas wat dien om haar naaktheid te bedek. En ek sal dan nou haar skaamte ontbloot voor die oë van haar minnaars en niemand sal haar uit my hand red nie en ek maake einde aan al haar vreugde, haar feeste, haar nuwe maande en haar sabbate, ja, aan al haar feeste. En ek sal haar wingerdstok en haar vyeboom verwoes, waarvan ek gesê het hierdie dinge is my huureloon wat my minnaars my gegee het, en ek sal dit tot 'n bos maak en die wille diere van die veld sal dit opeet. So besoek ek dan aan haar die dae van die baas toe sy vir hulle offerroek laat opgaan het en haar met haar neusring en haar halsierade versier en haar minder's agternaegeloop het maar my het sy vergeet sê die Here Nou word jy gevra in die les watter metodes sê die Here gaan hy gebruik om Israel na nou hom toe te bring hoe dink jy het Israel telkens oor hierdie vermelde ervarings gevoel en alles hier so 'n plek in die lesse waarls hy verse 2 en 3, verse 5 en 7, verse 8 en 9 en verse 10. Laat asseblief u kommentaar in die kommentaar gedeelte onder ek hoor graag van u. Maar hier is twee belangrike kwessies wat na vore kom en beide het te maak met hoe 'n mens oor God voel wanneer hy die sonde haar tot bekering bring. Ten eerste, loop ons die gevaar om nie te besef dat God besig is om met ons te werk nie wat hy is in werklikheid besig om ons te red. Wanneer mense pad deur doringstakke versper word of wanneer jy jou oralsteen mure vasloop en nie weet waarheen die lewe met jou gaan nie. Ontstaan die vraag soms is dit God wat hierdie dinge doen? Wanneer jou basiese benodigdhede opraak of krisisse mense in die verleentheid dompel, vra jy soms is ons hemelse Vader daarbey betrokke? Die waarheid hier is Die Here werk altyd om ons tot inkeer te bring omdat hy ons innig liefhet. En dan ten tweede, dalk besef ons dat hy besig is om met ons te werk, maar ek hou nie van hoe hy dit doen nie. En wanneer ek dan seer gemaak of verleë is, dan blameer ek God daarvoor. Dan kom die beskuldigings dat God wreed is of dat hy weier om in te gryp of dat hy nie omgee nie. Nietemin is die Here altyd aktief besig om ons deur sy liefdesverbond met die mens te vernuwe. Hulle vra aan die einde van die dag, ons moet kyk na nou Oos Jesaja 2 vers 14 tot 23, dis nou hierdie gedeelte net na wat ons nou-nou gelees het. Dit sê: En dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde gee en die dal Agor tot 'n die dier van hoop en daar sal sy antwoord gee. Soos in die dae van haar jeug en soos die dag toe sy Egipte land opgetrek het. En in die dag spreek die Here: "Sal jy my noem, my man, en jy sal my nie meer noem my bal nie. Dan verwyder ek die name van die bals uit haar mond, sodat hulle by hulle naam nie meer genoem sal word nie. Verder sluit ek in die dag vir hulle 'n verbond met die wilde diere van die veld en met die voëls van die hemel en die kruipende diere van die aarde. Ja, boog en swaard en oorlog." sal ek verbreek uit die land en ek sal hulle in veiligheid laat rus en ek sal my met jou verloof tot in ewigheid en my met jou verloof van geregtigheid en in reg en in groontierenheid en in ontferming en ek sal my met jou verloof in trou dan sal jy die Here ken en in die dag sal ek verhoor spreek die Here ek sal die hemel verhoor en die sal die aarde verhoor en die aarde sal die koring verhoor en die mos en die olie en die sal Israel verhoor en ek sal haar my uh, en ek sal haar vir my saai in die land en my oorlo rugama ons ferm en aan loami sê jy is my volk en hy sal sê my god dan nou word jy gevra wat openbaar hierdie skrifgedeelte aangaande die Here Vra die Heilige Gees om aan jou te toon in watter lewensfaset jy van God af probeer weghardloop. Gestel jy kom tot die besef dat jy wel van hom af weg probeer hardloop, dan is die vraag net waarom nou die vuurdoop uitstel? Wat keer jou om sommer vandag 'n totale oorgawe aan God te maak? Jesaja 1:18 Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here of was jou sonde so skarlaken dit sal wit word soos sneeu al was dit rooi soos purper dit sal word soos wol kom ons bid Hemelse Vader baie baie dankie vir hierdie pragtige les waar ons weer eens sien Here dat U ons so graag wil genees wil vergewe ons wil terugbring help ons Here asbief om nie weer strewig te wees nie om dit uit te verafskeen nie. Maar ons sal terugkom na E2 Here. Want u is ons God. Dankie Vader vir u geduld, vir u ontferming oor ons in Jesus se naam. Amen. Daar sê dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se so les. Tot volgende keer. God se rykese.